matrix. So as jy hierdie video sien, meen dit ons is ongelukkig nie by die skool nie as gevolg van dat hulle dit weer uitgestel het. Ehm um, so ja, hierdie is nou basies die werk wat ons sou begin doen het in die klas om hersieningsvrae te doen. So ek het gedink ons sal maar begin met die moeilikste wat die ikone is. Ehm um, so ons gaan kwartaal 2 se so onderwerp toeriste besienswaardighede doen. Dan sal jy sien al hierdie vrae kom uit ou vraestelle uit. En dit is nou net vraag 4 basies van elke vraestel want vraag 4 handel oor die toeriste besienswaardighede of soos julle dit ken die ikone. So as ons nou gaan kyk na die eerste vraag 4 wat ons hierre het. Ehm um, o ja, hierdie kan jy in 'n aparte boek doen as jou boektaal vol is of jy kan die vra agter in jou toerisme boek doen as daar nog plek is. Andersste kan jy dit op 'n ander stukkie folio papier doen, maar solank jy dit doen en vir my kan wys jy het dit gedoen asseblief. As die skool weer begin, sal ek vir julle die vra ook uh um, probeer om alles vir julle af te rol en dit vir julle te gee dat julle dit dan weer eens self kan deurgaan werk maar ongelukkig weet ons dalk nie wanneer die skole gaan begin nie as julle weer eens hierdie video sien en julle nie by die skool is nie so vraag 4 4.1 verwys na die ikone hier onder en beantwoord die vraag wat volg ok so 4.1.1 Vra hulle dan vir jou. Kelly en Mywes het albei onlangs hul graad in argitektuur verwerf. Hulle wil graag Ikoon A en Ikoon B besoek. Identifiseer Ikoon A en Ikoon B en dan noem die stede waar Ikoon A en Ikoon B geleë is. Nou, soos julle kan sien, soos dit gaan regtig nogal moeilik wees om al hierdie ikone te gaan leer en te weet in watter stad hulle voorkom, maar ek sal vir julle nog ehm um, notas gee oor hierdie ikone en ehm um, hoe of soos die kaarte waar julle kan sien waar dit geleë is, dat dit dit bietjie makliker maak om dit dan as 'n geheel te leer en nie 'n ikoon vir ikoon leer nie. So A het ons die Eiffeltoring en B is die Parada. Dan A kry jy in Parys. Daarsoos is maar net weer om vir jou weer eens te wys. Onthou Frankryk is die land waarin Parys is. Parys is die hoofstad van Frankryk. So Parys is nie die land nie, Frankryk is die land. Asseblief, asseblief, asseblief. Onthou dit. Want die vraag hyso sê net vir jou noem die stede. OK. En dan B is Athenen en dan hyso kan jy sien dit is in Greece, Griekeland. Ooh, verskoon my julle. OK, dan gaan ons nou aan en kyk na vraag 4.1.2. Beskryf een argitektoniese kenmerk van A en een argitektoniese kenmerk van ikon B. So onthou A was nou die Eiffeltoring en B was die per ag Parthenon, ag Parthenon, ekskuus. So ikon A se argitektoniese kenmerk kan wees staalstruktuur. Uh, Alleenstaande toring wat van metaal gemaak is met verskillende vorms, 'n argitektoniese prestasie wat drie restaurante op die eerste en tweede vlakke huisves, 'n struktuur wat 'n uitsaai, ag ja, 'n uitsaai stasie en 'n uitkyk toring huisves. Besoekers kan drie vlakke van die toring besoek deur trappe of hisbakke te gebruik. So jy kan basies enige van hierdie geskryf het om jou twee antwoorde te kry. En dan ikoon B. Antieke konstruksie wat bestaan uit eenvoudige rotspilare. Die binnekant en buitekant is ryklik versier, opgebou met 'n paleis en tempels eie aan die Griekse argitektuur. So jy kon enige van hierdie drie geskryf het om jou twee punte daar te kry. Dan as ons nou gaan kyk na 4.1 van hierdie was nou weer 'n ander vraestel. Bestudeer die ikone hier onder en beantwoord die vraag wat volg. Besoeke aan godsdienstige terreine 'n gespesialiseerde nismark bestaan vir godsdienstige die reste. So hierso het ons nou die klaagmuur. Ons sê die Mekka en die Vatikaan stad. Teken die tabel hieronder in die antwoordboek oor en voltooi dit soos aangedui. Voorbeeld. So die ikoon, byvoorbeeld nou die ikoon A wat die klaag of hierdie is nou nie hierdie sou Christus Redeemer statue geweest het uh um, die land is Brasilië, stad Rio de Janeiro en aan een rede waarom dit as 'n godsdienstige iksoon beskou word. Christus standbeeld wat godsdienstige betekenis vir Christene van oor die wêreld het. So dit is nou maar net die voorbeeld hoe jy dit moet doen wat hulle vir jou gee. Nou dan teken jy nou hierdie tabel basies oor en jy gaan skryf se so, A was die klaghmuur wat nou klaaf jou gegee sy hoef dit nie daar gaan in te skryf nie B was Mekka en dan C was Vatikaanstad. Nou gaan jy dan skryf jy die land waarin elkeen voorkom, die stad en dan die rede waarom dit 'n godsdienstige icoon beskou word. So as ons nou gaan kyk na A kom ek dink het jy my beini so kry. So A was die klaagmuur, onthou dit, klaagmuur. OK. B was die Mekka en dan C was die Vatikaanstad. Ek gaan maar net so maak, OK. So die klaagmuur in die land. Jy moet baie mooi gaan lees tussen land en stad, asseblief. Dis maklike punte wat jy kan kry wat jy nie moet verloor nie. OK. So die land waarin die klaagmuur by of voorkom was Israel en dan die stad waarin die klaagmuur voorkom is Jerusalem. En dan rede waarom dit as 'n godsdienstige ikoon beskou word. Jy kon gesê het die heiligste juiste plek in Judea of Judasem. Deel van die muur van die tweede Joodse tempel deur koning Herodes gebou en dan een van die sewe wonders van die heilige stad Jerusalem. Nou, jy moet maar 'n bietjie terugdink aan die goed wat jy geskryf het onder die beskrywings en so aan. Um, onthou daar kan meer as hierdie ook wees, maar dit moet gaan oor waarom dit die Godsdienstige ikoon beskryf word. So jy kan nie iets anders so daar gaan skryf wat nie te doen het met die godsdienstigheid agter die ikoon nie. Dan B, die Mekka kom in die land Saudi-Arabië voor en in die stad Mekka. Dan heiligste stad van die Islamitiese geloof, geestelike sentrum van alle Moslems. Moslems kyk in die rigting van Mekka gedurende hulle daaglikse gebede. Fokuspunt van moslems se pelgrimsreis, die Hajj. So weer eens, daar was baie ander goed wat ons ook onder die beskrywing geskryf het, maar hierdie het nou gegaan oor die Godsdienstigheid agter die ikoon Mekka. En dan die laaste een was die Vatikaanstad wat in Italië voorkom, die land en in die stad Rome of as jy gesê het Vatikaanstad, so een van daardie twee sou reg gemerk geword het. Dan rede waarom dit 'n godsdienstige konbeskou word, is setsel van die Rooms-Katolieke Kerk, tuiste van die Paus, hoof van die Katolieke Kerk, Christendom. OK. So weer eens moes jy net goed gaan skryf het oor die godsdienstigheid agter die Vatikaanstad. Nou hiersou kon dalk meer antwoorde gewees het. Ons het dalk meer goed onder die beskrywing geskryf, maar dit gaan maar net oor jy maar net seker maak jy skryf ietsie oor die godsdienstigheid van die plek. Dan as ons nou aangaan na vraag 4.2, bestudeer die kaart van Australië hieronder en beantwoord die vrae wat volg. So hierso gee hulle nou die hele Australië af jou. Hieso het hulle sit nie en dan hierso is die Alice Springs. Daarso is die stad Alice Springs en dan hierso wys hulle nou hieso het hulle die sit nie op 'n huis wat 3000 wat ek net ek het onthou ek het 'n groter prentjie g 3000 of geleenthede word jaarliks in hierdie gebou aangebied met ag begeleide toere vir meer as 200000 toeriste en aan hierdie was daai eiers um rots 'n monoliet rots in die boestuin wat deur meer as 190000 mense per jaar besoek word. Dit is 348 meter hoog, 3,6 km lank, 2,8 km breed en 2,5 km onder die grond. Nou sê hulle verwys na die kaart en identifiseer u koon A en B. Nou ek het dit klaar gesê vir julle. So A was daai, ek kon gesê eiersrots of daai eiersrots vir 2 punte of as jy net gesê het Uluru vir 2 punte of Uluru Kata Tjuta Nasionale Park. So dit kon een van daardie 3 antwoorde gewees het. En dan ekoon B was die Sydney Opera House. Dan sê jy nou verwys na die besoekerstatistiek op die kaart en gee een rede waarom die monoliet of monoli, ag, äh, askies, my tong knoop. Monoliet rots minder toeriste as die ander ikoon ontvang. So nou moet jy in gedagte gaan hou van wat ons alles in die klas bespreek het soos Waarom sekere ikone meer beroemd is as ander en watse tipe toeriste sal na die Sydney Operaat huis toe gaan of watse tipe toeriste sal na hierdie eie of Ayers rots toe gaan. So as ons nou gaan kyk na van die antwoorde wat ek kon gee. Uluru is in 'n afgeleë deel van die binneland geleë. So dit meen dit is nie sommer net jy loop verby waar by die verby die rots waar by die sit nie opera huis is dit baie makliker toeganklik want dit is letterlik reg daar by die land en waar alles gebeur geleë in die woestyn area waar toeriste lang afstande oor verlate paaie moet reis om die ikoon te bereik en waar min toeriste die ikoon besoek So weer eens baie mense sal nie baie ver wil reis om 'n ikon te gaan sien nie. Um weer eens sit nie Opera House is daar waar alles gebeur in sit nie die stad en dit is maklik toeganklik vir die toeriste. So as jy moet dink, dit hang nou af wat se tipe persoon jy is, maar as jy 'n persoon is wat nie ver wil reis vir 'n ikon en jy maar nog steeds daarvan hou om 'n ikon te gaan sien gaan nie definitief veel eerder sit nie oopre huis gaan besoek eerder as om 'n hele woestyn area te gaan loop om by 'n ikoon uit te kom. Die besienswaardigheid sal slegs 'n sekere soort toerus na die heilige terrein aantrek, Nashimark. So nie almal sal belangstel in hierdie tipe rots nie. Anders as Uluru is die Sydney Opera Huis geleë in 'n stedelike gebied met 'n nabygeleë internasionale lugaarwe om die ikoon te bereik. So dit is letterlik wat ek nou aan die begin vir julle gesê het. Um uh, die Sydney Opera Huis is daar geleë waar almal dit kan, dis baie toeganklik vir almal. Waar hierdie Uluru rots is letterlik in die middel van 'n woestyn vloer. Goed ontwikkelde toerisme-infrastruktuur in Sydney en passasiers op luukse skepe kan die Ikoon via die hawe bereik wat nie die geval met die Uluru is nie. Verreens gaan dit oor die bereikbaarheid van die Sydney Opera House versus die Uluru rots. En aan die Sydney Opera House is gewild en gebeurtenisse wat daar gehou word trek toeriste aan. So as jy nou onthou in die goed wat ons bespreek het oor die Sitni Oopreis, sou jy onthou daar was al konserte, daar's ballet, daar's orkes. So daar gebeur soveel goed by die Sitni Oopreis, dit is onmoontlik dat toeriste nie soontoe sal gaan nie. Waarby die by die Uluru rots word daar nie enige gebeurtenisse wat mense gaan lok nie. So daar word nie byvoorbeeld 'n rockkonsert in die middel van die woestyn area gedoen by die Uluru rots nie. So jy kon enige 2 van hierdie of enige 1 geskryf het vir 2 punte. Dan as ons nou gaan kyk na nog 'n vraag 4.1, bestudeer die inligting hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Tweede deelnemers van Suid-Afrika neem aan die 2016 Awesome Reis met 'n watertema deel. Die prente en kaartjie onder toon internasionale ikone en besiense waardegere wat die deelnemers gedurende die wedloop sal besoek. So 2016 watertema Awesome Reis Hierso is nou prent A, prent B. Dan as ons aangaan, so prent A was nou hierso, laat ek net vir julle daaroor, so, prent A was daar en prent B was hierdie kant. OK. En dan hierso is nou prent C wat hier geleë word sê so die roete is waar wat hulle so gevolg het so hulle het by begin A begin, toe gaan hulle na B toe en toe gaan hulle na punt C toe. OK. Nou vra hulle vir jou 4.1.1 gee die volgende inligting aan die deelnemers voordat die wedloop begin. Die kontinent waarvandaan hulle sal vertrek. Nou onthou Asseblief, dit is noodsaaklik dat jy onthou dat kontinente is byvoorbeeld die hele Noord-Amerika, Suid-Amerika, Asie, Europa, Afrika, Australië. Dit is kontinente. So in watter kontinent vandaar waarvan dan hulle sal vertrek is Noord-Amerika jy kan teruggaan om te gaan kyk na die waar presies dit geleë is die name van die ikone besiens waardighede by A en C jy moet mooi lees in jou vraestel as jy jy eindeksamen en jy rekordeksamen doen laat jy nie te vinnig lees nie want hier vra hulle net A en C so daar is geen B wat hulle vra nie moenie ekstra inligting daar sit nie want anders te gaan hulle net jou eerste antwoorde merk. OK. So lees mooi. A is na Hegra watervalle en C is die drywende markte. Nou hierdie is basies hier aan die einde van die werk wat ons gedoen het, het ons na Hegra watervalle gedoen en dan die drywende markte waar mense hulle goed op 'n boot verkoop of daai klein roebootjies. Dan vra C vra 1 wateraktiwiteit waaraan die deelnemers by persienswaardigheid B sal deelneem. Um nou een wateraktiwiteit, basis daar's baie wateraktiwiteite wat 'n mens kan doen. So jy kan enige een van hierdie volgende gaan skryf. Seiljagte en seil, boot, likse, seevoorte, jet water Boordski, ski, ski lyfbordry, kanoevaarte, sweefsail, skuba duik, snorkel, swem, dolfynaktiwiteite, watertemaparke, windsail, vleersail, branderplankry, visvang, roei, kragboot wedrenne. So, hiersou moet 'n mens nou net gaan kyk. Gaan kryf jou een wateraktiwiteit wat by meeste van die ikone sal wees wat te doen het met water en dan gaan leer jy een of twee wateraktiwiteite wat jy verseker weet by almal gaan kom byvoorbeeld snorkel daar's altyd snorkel vir mense om te doen wat jy kry nie dit gewoonlik oralste nie en dan is daar altyd ook swem so jy swem ook altyd in die see dit is maar die twee wat ek sou gekies het maar jy kan iets anders te ook gaan kies. So gaan leer maar twee wateraktiwiteite wat by elke ikoon voorkom en dan hoef jy nie soos 47 ikone se wateraktiwiteite gaan leer nie. Jy leer net twee wateraktiwiteite en dan kan jy dit daar neerskryf. Dan 4.1.2 die filmspan van die Awesome Reis gaan die deelnemers volg om die assiatiese been van die wedloop te vervul. Skryf 'n paragraaf waarin jy drie maniere bespreek waarop die vervulling van die Awesome of Awesome reis 'n positiewe invloed op Thailand as 'n toeriste bestemming sal hê. So, hierdie gaan basies nou oor die werk wat ons gedoen het van ehm um, die advertensies van plekke en hoe dit toeriste lok na byvoorbeeld Thailand toe. Ehm um, as hulle nou 'n film hier sal maak, meen dit mense gaan die film sien. Hulle gaan sien hoe mooi is Thailand. Mense gaan dan na Thailand toe wil gaan. Ehm um, en dan die positiewe invloed wat dit gaan hê is die ekonomie gaan groei. Ehm um, die vermenigvuldigingseffek gaan plaasvind. Daar gaan die bppp van die land gaan verbeter. Sukke tipe goed. So as ons nou gaan kyk, toename in positiewe publisiteit vir Thailand as 'n reisbestemming, so dit is wat ons gesê het. Verhoogde toeristegetalle sal tot gevolg hê meer werksgeleenthede. Meer geleenthede vir entrepreneurskap meer buitelandse inkomste, meer buitelandse beleggings, groter bydra tot die BPP. Filmspanne kan hulle verbly verleng om die taai se leefstyl te ervaar. So verlengde verblyvoordele, want nou gee hulle meer geld uit om langer daar te bly en dan besoek hulle plekke, so dan spandeer hulle meer geld. Potensiaal vir terugkeer besoeke verbetering van infrastruktuur, bou verhoudings tussen kulture. So hierdie is regtig baie maklike punte wat jy kan kry as jy maar net dink aan die positiewe goed wat ons al in jou boek ook geskryf het van as toeriste besienswaardighede gaan besoek. Moet onthou net dat jy altyd moet baie baie mooi gaan lees want Elke sê nou net 'n positiewe invloed op Thailand as 'n toeriste besienswaardigheid. So jy kon enige positiewe een geskryf het. Maar ander gaan nou dalk vir jou sê die positiewe invloed van die ekonomie of die positiewe invloed van die gemeenskap of die positiewe invloed van die omgewing. So onthou jou drie pilare van toerisme. Ons het dit in die klas ook bespreek en ek het al vir julle vrae oor dit gegee. So julle moet net baie baie mooi gaan lees, maar hierdie kon jy nou enige positiewe invloed gaan neerskryf het. Dan sal ons aangaan met die volgende vraag 4 se werk met die volgende les. Dan moet julle 'n lekker dag verder hê en hoop julle of dit gaan nog goed met julle.